Julle kan saam met ons staan. Welkom by Lewende Woord Centurion vanoggend. Alle volke klap jou hande, juig tot eer van God. Verhoog jou stem en roep sy naam in elke stad op. Prijs sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam en loop en prijs sy grote gedeelte uit Joël sê, blaas op die trompet in Jerusalem, maak alarm op my heilige berg. Die van julle wat daai mooi liedjie kan onthou, as jy nog lang genoeg in die kerk is, blow the trumpet in Zion, Zion. Dis so mooi as daar trompet, dankie Laura vir jou trompet blaas, en dis so mooi. Vat gou so 'n oomblik en dan groet jy gou so een of twee mense om jou en sê vir hulle welkom. Nou ja, julle hoef nie nou te kuier nie, ons gaan net nou kuier. Jy moet hulle net nou eindelijk groet, nie nou staan en kuier nie. Hou iemand langs jou se hand vast, dis jou geleentheid. Hou iemand langs jou se hand vast. Here, baie dankie dat ons as 'n familie saam kan feesvier. Here, ons is in hierdie tyd van loof te fees en ons hou fees saam en is vir ons lekker. En Here, dankie dat ons vandag oor die fees van trompette saam kan gesels. Here, dankie vir die trompetgeskal waarmee ons net weer tot besinning geroep word, tot die feit geroep word, dat Jesus Christus kom weer op die wolke. En Here, as ons daaroor saam gesels vandag, Here, mag U tot elkeen van ons harte spreek. Here, ek wil kom bid, dat die Heilige Gees net so
tot ons harte kom spreek en ons sal hoor dit wat U vir ons wil sê. Ook as die koor ons bedien, Here, dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend vir Eldorein Hoërskool hier te hê en dat hulle koor ons gaan kom bedien. Ons loof U naam, Jesus. Amen en amen. Dankie, julle kan gerus sit. Baie welkom aan die koor. Dis lekker om julle hier te hê. Dis goed dat julle hier is. En ek wil vir elkeen van julle welkom sê, die kinderkerk Wilma's daar en as jy nog kinders is van die kinderkerk in die kerk, is julle welkom om nou saam met hulle uit te beweeg en saam met hulle uit te gaan. Enige kinders, julle gaan groot pret hê vandag. Kinders kan gerus nou uitgaan. En ek wil vra, wie is hier vandag vir die heel eerste keer? Wie kom kuier vandag vir die heel eerste keer by ons? Steek asseblief julle hande op. Ons wil vir julle besoekerspakket gee en ons wil vir julle 'n besoekersvorm gee. Hoërskoolkinders, ons gaan nie nou vir julle dit gee nie as dit reg is met julle, want julle gaan net nou saam met die tieners uitbeweeg en daar saam met hulle 'n heerlike tyd hê, roomysie eet en allerhande lekker goed. So ek wil net vra dat ander gaste wat hier is vir die eerste keer, ouers van hierdie koor, as jy hier is, steek asseblief jou hand op, dan wil ons net vir jou so besoekersvorm gee, vul hom asseblief vir ons in, en aan my linkerkant daar achter is daar vir jou koffie en thee en muffins na die tyd, daar kuier ons heerlik saam, een van die ouderlinge is aan diens en hy gaan saam met julle kuier namens my, gewoonlik na die erediens is ek so vas hier, dat ek nie daar by die besoekers kan uitkom om met hulle te kuier nie, so een van die ouderlinge help my en kuier dan saam met julle, en as jy enige vraag het oor die kerk of oor die eredienste, kan jy gerus met hulle daar gesels. Goed, wat doen ons volgende? Ons het so vol program en alles loop so, en nou bring ek nie my program saam nie, so ons gaan hierdie oorgeedienst doen, as al die ouwens vorentoe, ach dankie Wyna, as al die ouwens vorentoe kan kom, sal dit gaaf wees vir die oorgeedienst, ons het met hulle gereel. Nou, dis vir ons so lekker, ons het 'n plantasiegroep, en ons het 'n kinderkerkgroep, en die kinderkerkgroep, as hulle nou 'n bietjie groter word, en hulle kom in graad 7 in, dan het ons 'n 7-up program wat ons met hulle hardloop. Ons noem het 7-ups, dis die graad 7's, ons hardloop 'n hele jaar saam met hulle deur klasse, en daar is 'n hele spesifieke ding, en vrydag aand was die 7-up diner, waar hierdie groepie 7-ups deur hulle ouers geseën is, profetiese woord van die gemeente afgekry het, en dit was regtig 'n besonderse tyd. So ons maak 'n ding daarvan in die gemeente eenmal 'n jaar om hierdie 7-ups van die kinderkerk personeel se kant af oor te gee aan die plantasie ouens, want van volgende jaar af is hulle nie meer deel van die kinderkerk nie, hulle is dan deel van plantasie en van die jong mense, en dis die plantasie ouens wat hier in die middel staan, dis die plantasie leiers, die ouens wat ons jeug bedien, en dan het ons ook die voorreg dat die matrieks begin met eksamen en reg is, en hier staan hulle. Al die matrieks moet asseblief vorentoe kom. Welkom, as daar nog matrieks is, kom asseblief uit. Kom staan hier voor, skort al die matrieks. Is net 2, waar is hy? Nou is hy daarom 5. Nog matrieks. So, en dan gaan ons bid vir die matrieks. Ons neem hierdie geleentheid om vir ons matrieks te bid, vir hulle eksamen te bid, en ook vir hulle te sê, daar is 'n tyd wat hulle nou van plantasie, waar hulle jeug en plantasiekinders was, oorskuif na ons young adults toe. En dis hoekom Chris en Dewald hier staan, is want hulle ontvang hulle namens, ons young adult leiers is met vakansie, en daarom is ons ouderling wat die young adult leier is, en sy seun, hier, sy seuns, hier om hulle te ontvang, so dis lekker, so, ons begin hierdie kant, en Erik, baie dankie vir die harde werk wat julle gedoen het, Lise, eerst by die kinderkerk, met hierdie spannetjie, hulle was allemaal deel van die kinderkerk, en het in die kinderkerk groot geword, en dis nou lekker om te sien,
Dis 'n gesonde span wat deur die kinderkerk is en nou wat ons kan aangee vir plantasie. So Lize, baie baie dankie. Ons waardeer jou moeite en ons waardeer alles wat jy vir die kinderkerk doen. Kan ons vir die Kruiskids ouens 'n lekker hande klap gee? Lede, dat sê, so paar jaar gelede het ons besef, om 'n graad 7 leerling net hoërskool toe te laat gaan, help hulle nie en dit help die ouers ook nie. So Jan Meyer het eers gekom en gesê, kom ons skryf 'n spesiale curriculum vir 'n graad 7 leerder, om hulle te bemagtig vir spesiale uitdagings in 'n hoërskool loopbaan. En so het ons 'n pad begin stap en toe het ons huidige ouderling, oom Anton van der Merwe en sy vrou Sylvia, betrokke geraak en oor die jare 'n paar ander mense en het ons nou beplan gekom waar ons 'n graad 7 leerling bemagtig met 'n skepingsdoelkursus wat Dot van der Merwe, ons leraarsvrou, kom aanbied vir hulle. Dan bemagtig ons hulle verder met die vrymakende waarhede beginsels wat julle as gemeente ook deurloop en maak ons 'n sterk identiteit in elke kind sodat wanneer hulle in hulle nuwe hoërskool instap, hulle vir 'n matriek seun en meisie kan sê baie dankie, maar nee dankie. En dis waar ons hulle wil hê. Ons wil hê hulle moet so weet wie hulle in Jesus is, dat hulle nie sal skroom om te staan vir die waardes wat in hulle ingeplant is nie. En hierdie span mense het ons gehelp hierdie jaar om daai waardes en beginsels in hulle in te werk. En ek wil vir Lize baie dankie sê vir die kursus en dat jy daarmee gehardloop het, vir Erik wat eienaarskap daarvan gevat het hierdie jaar, en vir elke graad 7 en julle ouers. Ek dink die van ons wat Vrydag aand by die seremonie was, sal net weet, ons kan alles in ons vermoë doen, in die vlees, maar dan kom die Here. En Vrydag aand het die Here opgedaag, en vir elke kind kom seën met 'n profetiese woord, met 'n oomblik wat hy weet, ek's nou groot, ek gaan nou hoërskool toe, en ek is voorbereid. Kom ons geef hulle lekker hande klap. Graad 7 is, kom ons bid gou vir Oula saam. Dankie Abba Vader vir 'n wonderlike jaar saam die graad 7's. Dankie Here Jesus vir dit wat ons by hulle kon geleer het die jaar. En dankie ook vir saad wat ons in hulle lewens kon saai. Here Jesus, ons bid dat daai saad groot vrugte sal oplewer tot eer en verheerliking van die naam. Here Jesus, op hulle pad vorentoe, dat ons die seën, u beskerming en u hand om hulle te lei. Elke tree daarvan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Nou wil ons graag net simbolies hierdie groep aan die plantasiegroep oorgee. So as Erik en Lize dit kan kom doen, sal julle so 'n bietjie terug staan graad 7's, want ons wil graag julle oorgee vir plantasie. Erik sê, pas hulle mooi op. Lucia, sal jy vir hulle bid? Vir hulle bid en hulle verwelkom. Here, dankie vir die voorreg vir elk een van hierdie seuns en dogters wat op die voorgrond staan van 'n nuwe seisoen. En Here, dankie dat ek en die res van die plantasiespan, Here, dankie dat ons die voorreg het om inspraak te lewer in hierdie kinders se lewe. En om hulle in hierdie baie baie kardinale gedeelte van hulle opvoeding wat hulle skuif van laerskool na hoërskool, Here, dankie dat ons daar ook 'n impak kan maak en die goeie fondasie wat U klaar gelê het, Here, laat dit goeie vrug sal opbring. In Jesus naam. Amen. Amen. Nou is dit vir ons so lekker om ons matriekspannetjie
te kan oorgee in die Young Adults. Julle is nou klaar met plantasie. Julle is nou klaar by die hoërskool gewees. Van julle het selfs gewerk by Kruiskids en ons wil vir julle daarvoor dankie sê. En maar julle moet nou fokus op julle akademie. En as julle deurkom, as julle nie deurkom nie, as julle terug by plantasie. As julle deurkom, dan is julle by Young Adults. So iets om na uit te sien. Dis 'n heerlike vooruitsig. So dis vir ons lekker om saam met julle te bid vir julle matriek eindeksamen, saam met julle te bid vir die pad wat julle gaan stap. En dankie ook vir julle getrouheid as tieners in hierdie gemeente. Dat julle deel was van plantasie, dit aan die gang gehou het en ons het deur 'n moeilike tyd gegaan met plantasie en 'n paar veranderinge, maar julle het vasgebyt en deurgedruk. Wil jy iets sê? Ek wil sê dat jy moet nie te hard leer nie, want plantasie gaan lekkerder en lekkerder raak volgende jaar. Maar as jy jou pa en ma se beersie jammer kry, leer hard. Asseblief. Ja, eerder. Goed, so, ek wil vir Hannes kom dankie sê. Hannes Pieters is een van ons ouderlinge en hy het ingespring hierdie jaar en vir ons kom help om 'n nuwe rigting en visie te kry en te verwoord wat in Wouter se hart gebrand het. So ons is besig om te kyk na 'n program wat plantasie bly, maar waar ons 'n bietjie meer verhouding en mentorskap kan saamvat. So plantasie soos wat ons dit nou bedien is 'n groot groep, almal kom by mekaar en almal word in woord en gees bedien. Volgende jaar, ons skryf nou 'n kurrikulum waar ons hulle volgende jaar net in 'n kleiner groepie by mekaar kan kry en geestelik gefokus gaan bedien. En dan wil ons 'n paar lewenstoerusting aspekte ook aanspreek. Mama en papa, as jy sit, dan wil ek vir jou sê, ons gaan jou kind leer hoe om 'n skottelgoedwasser te pak. En dan gaan ons hulle leer hoe om hom oor te pak sonder om lelik te wees met die ander mense in die huis. Ons het nodig om vir mekaar te sê, dis hoe mense bandruil, dit is hoe jy tweet, dit is wat jy nie op Twitter sit nie, dit is hoe jy 'n oom groet, dis hoe jy oogkontak maak, dit is hoe jy grimering aansit, sonder dat jy dit hoef af te trek, soos Kleopatra dit gestaan. So daar's 'n paar praktiese goed wat ons net wil inkompareer en eintlik gaan dit net oor, kan ons 'n pad stap, kan ons nader aan mekaar kom en kan ons gefokus goed in mekaar se lewens deponeer. So ons is baie opgewonde daaroor en ons sien baie uit daarna om dit van Januarie af vry te stel vir ons tienerbediening. Ek het regtig ervaar dat die Here vir my wys 20 minute, 20 minute, 20 minute en ek weet nie of dit altyd prakties so gaan uitwerk nie, maar 20 minute iets om verhouding te bou, iets van saam te hê, 20 minute iets prakties te leer soos hoe om 'n band te ruil. Ek hoop die grimering is net vir die dogters en nie vir die seuns nie. Maar daar's en dan 20 minute geestelik, om daai twee goed wat ons lekker gedoen het, geestelik vas te vat by die kinders. En ons wil dit typies op 'n Sondag aand doen voor die erediens, van 5:30 tot 5:30 tot 6:30, dan kan hulle so 'n halfuur saam kuier hier op die stoep en dan begin die erediens en dan kan hulle sommer saam deel wees van die aanddiens. So ons gaan daarmee wegspring in Januarie. Ons wil het typies so 'n ouer mentor en 'n jonger mentor saam met hierdie spannetjie hê. Nou dit het vir my geweldig baie beteken. Alida sê ek mag dit nie sê nie, maar gaan dit nog steeds sê. Maar ek was in die voortrekkers en die voortrekkers het geweldig baie vir my beteken. En hy sê 'n ding van karakter bou in jou lewe. Dink ons kan ons in 'n geestelike manier in die kinders ook inbou. So ons wil graag dit in ons plantasie op Sondag aande vir die kinders kom doen en dit so in so groepsverband doen. So baie dankie Hannes, dankie vir julle harde werk by plantasie. Dit was 'n lekker harde jaar vir julle en sal jy vir hierdie kinders bid en dan gee ons hulle vir Chris hulle oor. Ag Hemel Vader, ons kom loof en prys U naam net vir die jong mense en Vader, ons bid dat U hulle regte waar sal eer. Here, ons weet hulle werk hard nou vir hulle eksamens. Here, mag U hulle seën. Mag U hulle seën met deursettingsvermoë, met krag, met energie. Here, ons bid vir helderheid van verstand, Here.
Here, mag hulle die teenwoordigheid ervaar as hulle so sit en werk. Here, maar mag hulle nooit hulle tyd saam met u afskeep nie. Mag hulle weet waar hulle bron is. Here, dankie vir die tyd wat ons saam met hulle kon gespandeer het, vir dit wat ons in hulle lewens kon ingesaai het, Here. En Here, dankie dat ons dit kan sien. En soos ons gebid het vir die 7 apps ook, mag daai saad groei en mag hulle vrug dra. En Here, dankie dat ons hulle nou kan oorhandig aan die young adults, waar hulle verder gaan deel word en deel is van die gemeente. Here, mag julle daar ook seën en seën ook daai leiers wat hulle oorneem. Mag dit 'n geseënde tyd vir hulle wees in naam van Jesus Christus bid ons dit oor hulle. Amen. Amen. Dankie. Ek wil vra dat Chris net iets sê wat is hulle te wagte by Young Adults? Hy sal die beste weet. Hy was vir baie lank ons Young Adult leier en hy het dit vir een van sy geestelike seuns oorgegee. Chris. Ek sê vanoggend vir my vrou, ek weet nie vir wie om te bid nie, vir hulle of hulle ouers. So ja, ek is bly ek hoef nie. Ek wil eintlik maar net sê ek staan hier so en vir teenwoordig eintlik vir Stefan en Annel wat eintlik aan die hoof staan van die young adults, so hulle is aan my nie daar sien nie. Meer nie en Dewald is op hulle leierskap. So hy is eintlik die beter persoon om te vra oor hulle program, maar ek het hom net nou gevra, daar's nog nie 'n program nie, so ek gaan niks daaroor sê nie. Ek wil net vir julle dit sê dat in daai selfde gesprek met my vrou vanoggend sê ons as dit my matriekkind of hopelik laaste keer matriekkind is wat hierso staan, wat sal ek sê? En haar raad is choose wisely. Vir iemand te vorentoe choose very wisely. Dewald, ek het dieselfde gesprek met hom gehad en sorg dat jy inskakel iewers as iemand jou bietjie accountable hou, gaan jy beter af wees daarvoor. Ja, so baie sterkte vir die eksamen wat voor lê. Mag ek nog iets sê? Alida, jy iets sê? Ja. Goed, ek het 'n matriekseun in die huis. En ek wil sê you've got the power. Vat eienaarskap. Niks om te blameer verder nie. Niemand om te blameer verder nie. Ons is nou groot. Ons het die boeke, ons het die toetsrooster. Ons het ouers wat vir ons lief is. Ons het 'n Here wat die pad vir ons gelyk maak. En moenie wegraak uit jou gemeente uit wanneer jy jou pen neersit nie. Hier is 'n bediening onder wie se vlerk jy kan instap. Wie se beskerming jy gaan nodig hê, want as jy nou terugdink aan hoërskool toe gaan en die nuwe dinge wat jy daar gehoor het, om universiteit toe te gaan en nuwe goed daar te hoor, daar is ander politiek, daar is filosowe, daar is rebelle, daar is, ek was daar, hoe beskryf ons my? oppas vir mense soos ek was, totdat hulle by die Here uitgekom het. Maar om saam te beweeg, dit maak ons sterk. So ons wil julle hartlik nooi om deel te bly van ons gemeente, of dan 'n ander gemeente, as julle vlerkies julle pots of Stellenbosch toe neem. Baie seën vir julle. Die Young Adults is 'n lekker plek. Dewald hulle oefen, hulle is baie buff en die res van hulle kuier baie lekker met koek en tee. So daar is sterk balans vir elkeen wat betrokke wil raak daar. Maar wees bly deel. Dankie. Kom ons gee julle almal 'n lekker hande klap. Baie dankie julle. Ja. Goed, terwyl hulle besig is om af te stap en almal mekaar te verwelkom, wil ek vra dat jy jou offergawes en jou tiendes in jou hand vat. Terwyl ons dit doen, wil ek die koor van Eldorein verwelkom. Dis baie lekker dat julle hier is. Kom so lank op, kom staan so lank op die koorbankies hier voor. Dis vir ons lekker. Ons gaan nou na julle luister en intussen tyd gaan ek die offergawe opneem en my vrou vra om die afkondigings te doen. As jy jou offergawe in jou hand het, hou dit so in jou hand. Ons gaan vandag praat oor een van die feeste, die trompetfees, fees van trompette. En die mooi ding is, as Israel fees gevier het, elke keer as hulle fees gevier het,
was het voor mij zo mooi dat hulle feest gevier het met iets in hulle hande. Hulle het altijd iets naar die Here toe gebring. Want al drie groot feesten van die Here is oesfeeste en hulle het altijd iets mooi gebring. En wanneer die loofhutte feest en die feest van trompette gebeur het, was het die druiwe oes en die olijwe van hulle eerste olijwe, van hulle eerste druiwe wat hulle naar die Here toe gebring het. En ek wil vir jou uitnooi, mag jij ook vandaag, als je je offergave brengt, sê Here, dank je dat ik dit wat ik eerste van u af krijg, naar u toe kan brengen. Kom ons bid saam. Here, baie dank je voor ons offergaves en ons tiendes, wat ons een getrouwheid aan u kan komen gee, en dat ons niet naar u toe kom met leë hande nie. Here, ons kom gee nou, omdat ons u lief het. Dank je, Jesus. Amen. Goeiemorgen. Ek wil jou nooi dat indien jy in hierdie week, indien jy hier sit en dink, ek sal graag wil deel word van hierdie gemeente, is julle baie welkom om woensdag aand om 7:00 ons te ontmoet in die Israelsaal. Daar gaan 'n nuwe lidmaatskap kursus wees en julle het 'n geleentheid om vir Wouter, Lucio en Alida beter te leer ken. As jy nie weet waar die Israelsaal is nie, ek hoop julle het ons mooi borde gesien. So volg as Wifi borde en kyk, dit is verby die kinderkerk tente, julle sal die Israelsaal nou duideliker sien. Dan al die matrieks, en die matrieks, julle kan nou nie meer vlug nie, want ek het julle op kamera. Ons nooi julle om vrijdag aan saam met ons te kom eet. Jy is welkom jou julle gesin saam te bring. Ons wil ook een geleentheid skep, wat julle ouders julle kan sien vir die jaar wat voorlê. So, registreer asseblief op www.lwc.org.za of kom gesê by die info-app, ons nooi julle vir 'n heerlike aand saam met ons hier by die kerk. Dit is eerskomende vrijdag aand. Dan ons loofhutte feest. Dit is regtig een van die hoogtepunte van die jaar. Dit is die naweek van die 26ste en 27ste Oktober. Ons gaan die saterdag aand onder op die veld 'n heerlike skaapbraai hou en dan die ouens wat tente het, is welkom om oor te slaap, want dit is die simboliek van die loofhutte feest, die feit dat ons in tydelike wonings woon. Die sonoggend gaan ons verder feest vier en hier by die kerk by mekaar kom. As julle gaan, asseblief sê vir ons by die info-app of registreer ook vir ons by www.lwc.org.za. Kampplekke word gemaak en ons berei vir julle voor vir ete. Dit is baie nodig dat die ouens vir ons RSVP dat ons weet hoeveel kos om voor te berei. En dan nog een hoogtepunt, sondag aan die 24ste November, ek wil allemaal nooi die hele Centurion om 18:30, is ons Symphony of Praise, dit is ons kerssangdiens. In verlede jaar het ons opgevoer die mooiste story ooit. Hierdie jaar is dit die mooiste musiek ooit, so ek nooi julle daarvoor. En dan indien jy wonder wat gaan ons volgende jaar doen, gaan gerig na die info-app toe. Ons het 'n Israel tour wat opkom die 2 Julie volgende jaar. En vir meer info is julle welkom om die plakate dop te hou en na die info-app toe te gaan. Goeiemôre almal. My naam is Ferdinand Liebenberg en op die klavier het ons Ferdi Geier. Ja, dit is nogal een ingewikkelde proces met 2 Ferdies by die koor. Ons staan bekend as Eldoridente van Hoërskool Alderein. En ons eerste item wat ons gaan sing is een stuk geskryf deur Lise Beekman. Nou, ek weet nie of julle bekend is met haar muziek nie, maar as julle van Lorika Raag se muziek hou, dan ken julle dit. Want sy komponeer vir haar. Die stuk se naam is Draadkar oor die see. Okay. Altijd terug, altijd bekie nader aan hier.
So nou gaan ons ietsie anders doen. Ek hoop ek spreek het uit. Die titel van ons volgende stuk is genoemd de Wamemeza Uyezekile. Is bietjie laag in die mic. Maar dit is een traditionele Zulu gospel lied. Die vertaling is God sal altyd by ons staan. En indien die duivel ons kom soek, dan sal ons hom met ons stemme wegjaag terwyl ons die Here prys. Oh,
So nou gaan ons kyk wie is oud. Beth Midler Harrison Ford, 1970s. Film. Working Girl. Wie ken hom? Steek jou hand op, kom, asseblief. Ja, sy, great. So ons gaan die thema lied van Let the River Run, of van Working Girl doen, en is getiteld Let the River Run. Ek hoop jy geniet het. Carly Simon was die oorspronklike kunstenaar wat het gesing het. Baie dankie vir geleentheid om te sing. Ons waardeer het ontzettend, en ons hoop in die toekomst sal ons weer hier kan sing vir julle. Dankie, dankie. Plantasie en 7 Ups, jylle kan gerus verdaag na die looppad toe vir die wat nou nog hier so agtergebly het. Jylle kan saam met ons staan en dan gaan ons die Here se naam verder groot maak. Die liedjie wat ons nou gaan sing is 'n prys liedjie en jylle sal sien daar so 1 of 2 Joodse woordjies tussenin, so geniet het saam met ons vanoggend. Great is the Lord and greatly to be praised. And
the city of God in his holy place. Great is the Lord and greatly to be praised. The city of God in his holy place. We come before your throne, the God of my joy. We give you the fruit of our lips and remember the great things you've done for us. Gadol Adonai, Yumei Ulau Meho, Be'ir Eloheinu. Gadol Adonai, Yumei Ulau Meor, Meir Eloheinu Be'Hakodesho. Behold, the glory of God is now with us. His people and nations will rise. He will wipe every tear from our eyes. And sorrow and mourning will cease forevermore. Alleluia, for the Lord God Almighty reigns. Lord of hosts, the Almighty reigns. Sing it for Alleluia, for the Lord God Almighty reigns. Alleluia, Lord of hosts, the Almighty reigns. Gila venismecha venitelo kavod. Nagila venismecha veniteno kavod. Engels. Rejoice, O my soul, rejoice and give him praise. Rejoice, O my soul. Rejoice, O my soul, rejoice and give him praise. Alleluia, for the Lord God Almighty reigns. Alleluia, Lord of hosts, the Almighty reigns. Alleluia, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Lord of hosts, the Almighty reigns. Lord of hosts, the Almighty reigns. Kom ons gee die Here 'n lofoffer vanoggend. Julle het baie goed gedoen, hoor. Thank you.
slaan my oor op na die berge. Waar kom my hulp vandaan? Ek staan en wag hier in die storm. Met hande hoog totdat hy my kom haal. En ek sal hy bly loof, selfs as die duister om my draai. Want ek ken mos hier die hande wat my draai. My hoop kom alleen van die te groei in donker ure. En ek sal nie bly loof, selfs as duister om my draai. Want ek ken mos hier die hande wat my draai. My hoop kom vertrou, selfs as dit niks vir my inhou nie, selfs as ek vir u moet lei, wil ek staan en belei. Ek wil u nog meer vertrou, selfs as dit niks vir my inhou nie, selfs as ek vir u moet lei, wil ek staan en belei. Ek wil u nog meer vertrou, selfs as dit niks vir my nou nie, selfs as ek vir u moet lei, wil ek staan en belei. My hoop kom alleen van die Heere, die wat heel die skepping die hart, die woord, die woord.
Here, met hierdie bedevaartsliedere wat die Israëlieten gesing het. Hierdie bedevaartsliedere is voor mij so mooi. Maar hierdie Psalm 121 praat daarvan dat al is daar een plek van beskerming, al is daar een stad op een berg waartoe ons kan vlug en wat binnen ons kan wegkruip, Here, al slaan ek my oë op naar die berge, waar vandaan sal my hulp eindelijk kom? My hulp kom van U. Here, dank je dat ons weer dit vandaag net vir mekaar kan kom sê. Here, ons vertrouw niet op gewone goed nie. Soos Psalm 20 sê, vertrouw ons niet op paarden en strijdwaans en soldaten nie. Here, ons vertrouw niet op bergvestings en stede wat vir ons veilig hou en mense en systeme nie. Here, ons vertrouw op U om ons veilig te hou. Ons vertrouw op U bonatuurlijke kracht om ons te leiden en ons leidsman te blijven wees in ons leven. Ons eer Jesus. Amen en amen. Julle kan gerust sit, baie dankie. Dankie Rian, dat ons ook kon hier afsluit met daai besonderse lied van Psalm 121. Dit is vir my so mooi. Want as jy jouself die prentjie kan indink, driemaal 'n jaar is daar, moes die Israëlieten een bedevaart doen, moes hulle opvaar, een pelgrimstocht doen, moes hulle stap van waar ook al hulle geblei het, en die verste stap in Israël was so min of meer 3 dae stap weg. Dan het gewoonlik die mans, maar baie keer het hulle vrouwens en kinders saamgevat, dan het hulle met een bonatuurlijke belofte van die Here het gesê, as jy hulle landerijen en hulle huise achterlos met hulle vee, sal ek dit vir hulle bonatuurlijk beskerm. Dink net aan die belofte. So dan los hulle plek, hulle huis, hulle plaas, hulle dorpie, hulle werk, 3 maal 'n jaar, tydens paastyd, 40 dae na paastyd, hier in april maand, 40 dae daarna tydens Pinkstertyd, soos wat ons verlede week oor gesels het, en dan ook weer as dit begin herfs raak, as dit na die somer, dan kom hulle weer by mekaar in hulle herfstyd, ons lentetyd, hier in September maandse kant, dan gaan hulle weer op na Jerusalem toe, en dan stap allemaal so saam, dan stap hierdie ouens van hierdie dorpie af en van hierdie dorpie en dan kry ons mekaar halfpad en ou vriende groet mekaar weer en ek kan my voorstel dat daar jongetjies is wat half verlief is, wat weer een ou liefde en een ou vlijm raak sien en weer so saam stap en ek kan dink dat as jy een bakker is en nie ontmoet jy een boer wat met koring boer, dat jy een deal het hier, amper soos die golfbaan dees daar, so een manier wat hulle so saam stap en sê, hoor jy, ons kan dalk besigheid doen, ja, dit, en so, en so, en so het vriendskappe gebond. Stel jouself voor, ons word verplig, het is amper soos die Mighty Men konferentie, wat ons manne gehad het, wie van julle was by die Mighty Men? Ek was nou so paar keer daar, en dit was net iets incredible, om in jou kar te klim, allemaal van ons saam te reis en toe, maar stel jouself voor, ons het so pelgrimstog, want ons allemaal moet gaan, 3 maal 'n jaar. En die vriendskappe, die goed wat daar gesmee word, die echte vriendskappe, die besigheid wat jy daar doen, die dinge wat die sosiale en ekonomiese voordele van die pelgrimstocht is, net, as jy so 'n bietjie daaraan dink, dink jy, man, die Here het fyn uitgewerk, hoe om 'n volk, een volk te maak, hoe om die eenheidsband tussen hulle te smee. Ek luister nou na Anton Rupert in een onderhoud, wat hy doen, en hy sê, in die onderhoud, hy sê, dis nie uniek, dis nie eindelijk so dat die Afrikaner net met Afrikaner besigheid doen nie, hy sê, die Afrikaner kan mekaar ook maar ondermyn, hy sê, swart mense, Amerikaners, Europeers, hy sê, daar is net een nasie, wat nie omgee om met mekaar besigheid te doen, en altyd mekaar sy beste belang soek, en dis die Jode. Dit was nogal interessant om dit van hom af te hoor. En hy sê, die Jode doen met mekaar op 'n besonderse manier besigheid. En ek dink een van die redes is, omdat dit in hulle DNA ingeprent is, in hierdie pelgrimstogte wat hulle saam meegemaak het, in die saam feestvier. Daar gebeur iets as jy saam eet. Daar gebeur iets as jy saam in vreugde eet.
En as jy hierdie vreugde feeste saam vier, en ek dink, daar's iets wat ons as gemeente ook daarin moet vang. Ons as gemeenskap, vir die van julle wat nie deel is van ons gemeente nie, is daar iets daarin om vir mekaar te sê, hey, daar's iets oor 'n fees vier saam. So paar maal het ouens al vir my gesê, hoekom hou ons kerk nie bazaar nie? Nou sê ek, want 'n bazaar is vir my 'n bietjie bizar. Daar's altyd vir my so 'n bietjie, 'n bazaar is 'n Arabiese woord, moslem woord, wat mark beteken. Die gedagte agter bazaar en bazaar is vir my so 'n bietjie die feit dat jy jou eie bees moet bring wat jy slag sodat jy self die wors kan koop. Ek weet nie so lekker van dit nie, maar daar's iets van fees saam vier wat vir my ek hou daarvan. As ons daaroor moet bazaar hou, dan kan ons bietjie bizar wees en saam bazaar hou en dit sal vir my werk. Want fees saamhou, saam eet, saam celebrate, saam bietjie skouer aan die wiel sit, saam bietjie werk, saam dinge doen, dit bond mense by mekaar. Dit sit ons by mekaar. En dis hoekom ons loof het 'n fees wil hou aan die einde van Oktober. Dis hoekom ons die 26ste en 27ste Oktober hier wil wees, hier die aand van die 26ste wil oorslaap. Nou, dit was die gebruik van die loofete fees, en ek kom nog so oor 2 weke daarby, dat jy oorgeslaap het in 'n tydelike tent, 'n struktuur met palmtakke op, so dat jy deur die palmtakke die sterre kan sien en kan besef, hierdie woning waarin ek nou is eintlik 'n tydelike tentwoning. Eendag gaan die Here vir my in die hemel 'n permanente woning gee. En daarom het hulle in die Israeliete hierdie tydelike skuilingsgebou, eenmaal 'n jaar, hulle doen dit vandag nog in Israel, eenmaal 'n jaar, dan bou hulle tydelike skuilings, en dan slaap hulle op hulle stoepe, buite in die parke, oralste, dan slaap die Israeliete daar om loofe te fees te vier. En ons wil iets daarvan saam doen, die 26ste. Nou, hulle doen dit vir so 'n week lank, ons gaan nie vir 'n week lank in tente bly nie, ons gaan net vir een aand, net so dit probeer saam vier. Da's iets daarin, om vir mekaar te sê, hoorie, ek wil vir een aand, net vir een aand, die gemak van my dubbelbed een kan sit. Die gemak van die lekker gemak van alles, elektrisiteit en alles rondom my een kan sit. En saam met ander mense, bietjie fees vier, rondom my braaivleis vier sit, ek hoor ons gaan lekker eet, Dot, ons bly daar oor. Ons gaan bietjie 'n skapie eet, en dan gaan ons saam in tente bly, en as jy 'n karavaan het, is dit alright, is amper kroek, maar bring my jou karavaan. En ek wil die young adults en die jong mense uitdaag, en dalk die band uitdaag, om tydelike skuilings met palmtakke te bou, en dan die 26ste die aand daaronder te slaap. As jy nou dit reg wil doen, moenie met jou tent kom nie, kom met 'n paar pale, maak hom daar mekaar vas, sit 'n paar palmtakke op, gooi vir jou vrou 'n matrasie uit, sê vanaand slaap ons daar, die 26ste. En daar's iets daarin om so saam fees te vier, en as die ouens so in daai tyd so saam fees gevier het, dan het hulle by mekaar gekom en aan die einde in daai herfsttyd, as hulle net voor die winter by mekaar gekom het, het hulle druiwe en hulle olywe as 'n offer vir die Here gebring, maar dan het hulle by mekaar gekom en dan was daar 3 feeste wat saam gebeur het. Die loofete fees, al 3 is eintlik deel van die loofete fees, maar dit het begin met die fees van trompette, die eerste dag van die 7de maand. Dis dan ook die nuwe jaar. Die Jode noem dit Rosh Hashanah, die kop van die nuwe jaar, die kop van die jaar, die begin van die nuwe jaar. So die fees van trompette word ook genoem Rosh Hashanah. Dis waaroor ons vandag met mekaar wil gesels. So dis die eerste dag van die 7de maand. Moenie vir my vra, dis 'n lang verduideliking hoekom die 7de maand die eerste dag van die nuwe jaar is, want daar's 'n publieke jaar en daar's 'n godsdienstige jaar en dis 'n lang storie. Ek wil nie nou daarby vassteek nie.
maar dit is die begin van die nieuwe jaar. Dit wordt aangekondigd met 100 trompetblazen. En dis ook om ek wou gehad het, Laura moet vandag hier wees met die trompet en vir ons blaas. Dis so mooi. Dat is iets wat ons as Christen, as gelowiges, moet begin vang van die trompetgeskal. Ek sal net nou daarby kom, want Jesus kom weer op die wolke met die einde van die trompetgeskal. Jy sien, daai dag, die eerste van die maand, van die sewende maand, dan kom al die Israeliete van oralste by mekaar, en dan het die priesters gestaan, en 99 keer op die trompet geblaas, en die 100ste blaas word genoem die laaste basyn. Klink dit vir julle bekend? Ek gaan net vir julle lees. Jesus kom as die laaste basyn blaas. Ek dink, en dis my persoonlik, ek kan nie vir julle verskriklik daai staf nie, maar ek dink persoonlik dat Jesus kom met die looftefees. Ek dink hy is gebore met die looftefees. Hy is nie gebore die 25ste December nie, ons weet dit. Want dan sou dit nie in die middel van die winter die herders op die open velde gewees het nie, net vir een. Ek dink hy is gebore tydens looftefees en ek dink hy gaan weer verskyn tydens die looftefees as die laaste basyn blaas. Hierdie eerste dag van die sewende maand, hierdie nuwe jaar, se aankondiging kom, dat hierdie ouens blaas so op die trompet. 7 keer blaas hulle op die trompette. En dan, 99 keer blaas hulle op die trompet. Die 100ste keer is hierdie lang uitgerekte blaas. Want die lang uitgerekte blaas moet jy laat dink, is my lewe reg met die Here? Want jy sien die 10de van daai selfde maand, net 'n paar dae later, is daar 'n dag wat hulle noem Yom Kippur, die dag van versoening. Die grootste dag, en ek gaan volgende week met julle daaroor gesels, die grootste dag in die Jode se geskiedenis. Dis die, hulle praat van die Shabbat van alle Shabbatte. Dis die grootste en heiligste dag vir hulle. Dis die dag wanneer die hoëpriester in die allerheiligste ingaan om offers te doen vir die hele volk. Maar voor daai dag moet jy jou hart ondersoek of jou saak met die Here reg is. En dit begin as jy 'n basyn geklank, die laaste basyn hoor blaas. En as jy daai laaste basyn hoor blaas, dan weet jy, dis reg. So dan kort daarna is dit die looftefees. En as die looftefees gebeur, dan is daar 'n paar dinge waaroor ons saam gesels. Dis 'n fees van ligte, dis 'n waterfees en daar gebeur 'n paar wonderlike goed rondom dit. Kom ons gee net 'n oomblik, skus. Daar's hy. Goed. Dankie Lucia. Ek weet nie wat gebeur daar nie, Here, ons vra net dat u daai persoon net sal aanraak en dat u by hulle sal wees en dat u genesing sal bring in die naam van Jesus. Dankie, Here. Dis ons so wonderlik, ons het 'n dokter aan diens en dankie Dot dat jy hulle dit ook die regte mense daar kry. So kom ons gaan aan en hulle sal versorg wees daar in die voorportaal. So tydens hierdie looftefees begin dit word aangekondig, die nuwe jaar word aangekondig, die nuwe feesgety word aangekondig met 'n basyn geklank. Nou dis vir my so mooi dat die shofar, daar's 'n verskil tussen trompette soos wat Laura blaas, en daar's 'n spesifieke woord vir 'n trompet, maar meeste van die kere is die basyn geblaas, is dit 'n shofar, is dit 'n ramshoring wat geblaas word. En daai ramshoring word vir verskillende goed geblaas. Hy word geblaas as die nuwe maan verskyn en 'n nuwe maand aankondig. Hy word geblaas wanneer iemand die bruidegom opdaag vir sy bruid. Wanneer die
die bruid gereed is in die Joodse geskiedenis en sy wag in afwachting vir die bruid en hy kom van 'n ander dorpie af en hy kom om sy bruid te haal. Onthou julle daai gelykenis van die 10 maagde, die 5 wat olie in hulle lampe het en die 5 wat nie olie in hulle lampe het nie, en dan kom hy met 'n groot gejuig, met 'n blaas van 'n bassein, kom daai bruidegom aan om sy bruid te kom wegruk en wegvat. Klink dit vir julle enigszins bekend? Jesus het daarna verwys. Hy gaan met die blaaste bassein vir my en vir jou sy bruid kom haal en ons kom wegvat na hom toe. En dan is dit vir my so mooi dat 'n koning se aanstelling, 2 Samuel 15 vers 10 en 1 Konings 1 vers 34, oralste waar konings, reg deur die skrif, waar konings aangestel is, het hulle die bassyne geblaas om die nuus te verkondig. Onthou, daai ouens het nie CNN of Facebook gehad nie. So hoe moes hulle weet dat 'n nuwe ding gebeur het? Een van die interessante goed wat gebeur het is, toe die Perse die by die Babyloniërs vir Babel oorneem, vir Babylonië oorneem, het was daar mense wat 3 dae daarna nog nie geweet het dat hulle onder Persiese regering was nie. So groot was die stad en so sleg was die kommunikasie binne in daai selfde stad. So een van die maniere om te kommunikeer dat iets niets gebeur, daar's 'n nuwe koning in Israel, was om die ramshoring te blaas, die shofar te blaas. En een van die ander goed, as daar ramp is wat gebeur, dan blaas hulle die ramshoring om te sê, hoorie, daar's iets rampspoedig gebeur en almal moet by mekaar kom. As daar vyande is, Esegiël 33 vers 3 sê, as ons op die ramshoring blaas en die mense reageer nie op jou waarskuwing nie, is die bloed op hulle hande. Maar wanneer jy die vyand sien aankom as wagter, en dis ek en jy, en ons blaas nie op die ramshoring, ons waarskie nie die mense nie, is die bloed op ons hande. Daar is 'n geweldige mooi stuk, en daai is vir my so pertinente stuk, maar dit is gebruik om mense te waarskie, oorlog aan te kondig, en dan is dit gebruik soos met die feest van trompette, om mense tot berou te roep, om mense by mekaar te roep, Nehemia 4 vers 20, as hulle in daai tyd van Moses die kamp wou opslaan, en van kamp verskuif, en Moses wil sê, okay, dis tyd om te gaan, almal moet by mekaar kom, dan het hulle die ramshoring geblaas. En ek gaan lees gerus nummerie 10, en dan wil ek weer praat oor 1 Tessalonisense 4, vers 16. Sit so lank vir ons 1 Tessalonisense 4 vers 16 op. En terwyl hulle dit opsit, gaan ek probeer om hierdie ding te blaas. Hierdie, ek nie gedink ek sal hom kan blaas en nog praat tussenin nie. Maar hierdie is so mooi geluid. En deesdae is daar ouens wat ramshorings heeltemal verkeerd gebruik en ek dink heeltemal misbruik, maar daar's iets moois van 'n ramshoring se geblaas wat ons herinner aan Jesus wat weer kom. As ons 1 Tessalonisense 4 vers 16 saam lees, wat sê, wat eerste gaan gebeur is, dat die Here self uit die hemel sal neerdal, en dat die dooies wat aan Christus behoort, sal opstaan. Dit sal gebeur wanneer die hoofengel 'n bevel gee, en God se trompet, sy ramshoring, sy shofar gaan weer klink. Daai laaste bassein, onthou julle die 99 kort bassyne, en dan die laaste lang een. Dit was een lange, en dit was so gedoen, daar was verskillende deentjies en verskillende goed wat gespeel het as jy moet trek, en daar was 'n ander een wat vir oorlog bestem is, en daar was alle, maar dan was daar een wat aangekondig het, die koning is hier, en dit was hierdie laaste bassein, dit was hierdie lang bassein wat geblaas het. En ek wil vandag vir julle sê, ons staan by die laaste bassein, ons wag. Dit is vir my so mooi, in Aramees, dan eindig Paulus Korintiërs so, dan sê hy, Maranatha, kom Jesus, kom gou.
hy skryf in Grieks, maar dan raak hy half in vervoering in sy eie tuistaal. Dis soos ek en jy wat 'n brief in Engels skryf en dan raak ons so opgewonde dat ons oorslaan in Afrikaans. En hy slaan oor en hy sê, Maranatha, kom Here, kom gou. En as ek en jy die ramshoring hoor, boor dit te wees wat in ons harte is. Maranatha, kom Here, kom gou. Jy sien daar twee goed gebeur. Stel jouself voor, jy's in Jericho. En jy hoor die ramshoring blaas. Vir 7 dae loop hierdie klomp mal Jode al om jou. En dan op die 7de dag, dan begin hulle op hierdie ramshoring blaas. En jy kyk hierdie klomp en jy dink, man, julle is mal. En dan begin die mure in mekaar instort. En hierdie ouens neem jou oor. Nou, daar het nie baie van hulle oorgebly nie, net een, Ragab. Maar stel jouself voor, jy het dalk oorleef en jy het binne Jericho gebly. Wat sou die ramshoring se geklank daarna weer vir jou gewees het? Wat dink jy as die storie versprei deur die hele Kanaan? Wat sou die ramshoring se klank by elke Kanaaniet verwek het? Vrees. Ek dink hulle broeke het begin bewe. Ek dink hulle het begin beangs raak elke keer as hulle die ramshoring hoor. Maar stel jouself voor dat die Israeliete het hierdie reuse gesien, het hulle hierdie massiewe stad Jericho gesien, en toe hulle die ramshoring blaas, toe val hierdie mure in, en hulle kan oorwinning kry oor hierdie stad. Wat gebeur in die Israeliete se hart, elke keer daarna, daai ouens wat die ramshoring gehoor het, geblaas het, deel was van daai army, wat dink jy gebeur elke keer as hulle weer daai ramshorings geluid hoor? Die geluid vir die Kanaaniet en vir die Israeliet is twee verskillende goed. Vir die een verwek dit vrees en vir die ander een verwek dit hoop, verwek dit oorwinning in sy hart, verwek dit man. En weet jy wat, dis presies wat die ramshoring eintlik in ons harte behoort te wees. Jy moet net besef, wat verwek dit by jou? Verwek dit vrees, want dan is jy nog nie reg met die Here nie. Want jy moet verseker weet, Satan se broek bewe elke keer as hy die ramshoring hoor. Want dan hoor hy hierdie ramshoring blaas en dan dink hy, hy hoor die trompet, dan dink hy, is dit die laaste trompet geskal? Miskien is my oordeel nou hier. Maar ek en jy, ons hoor hoop. Ons hoor verlossing. As jy aan die Jode dink, wat net voor die dag van versoening, wanneer hulle met die Here moet regmaak. En by the way, ons gaan volgende week, gaan ons die nagmaaltafels hier hê, want ons gaan die dag van versoening saam vier. Daar gaan nie meer 'n hoëpriester in die allerheiligste in, om vir my en jou offers te bring, want ons hoëpriester het in die allerheiligste, in die ware allerheiligste, in die hemel ingegaan, deur sy liggaam vir my en jou te offer, en hy het vir ons die nagmaal gegee, ter herdenking aan sy liggaam, toe hy dit geoffer het. En hy het gesê, ek het dit vir eens en vir altyd die offer gebring, en net om die deal te seël, het hy die gordyn van bo na onder geskeer, sodat die gordyn nie meer deur hoef te gegaan word van die hoëpriester nie. Daar's 'n vrye toegang wat ek en jy het na Jesus toe. Die versoening het klaar plaasgevind deur middel van Jesus Christus. So volgende week gaan ons nagmaal hou. Maar ek en jy moet ons harte regkry. Nou ek het in 'n huis groot geword waar die dominee ons kom besoek het die week voor nagmaal. En nou dat ek in sy skoene is, weet ek nie hoe hy dit reg gekry nie. En hy het ons altyd, ons het die week voor nagmaal, het ons 'n verootmoedigingsdiens gehou. Om ons harte reg te hê vir volgende week as ons nagmaal gaan gebruik. Daar's iets moois daarin. En eindelik wil ek
die bassein blaas. Aan die einde van die dienst gaan Laura vir ons die trompet blaas. En wat jij moet doen is om jou hart te toets. Die trompet blaas met Rosh Hashanah, met die feest van trompette, die eerste dag van die 7e maand, as die trompet blaas, het elke Jood geweet, oké, ons het lekker saam geëet, weet julle dat hulle die dag van mekaar appels gedoop in jening gee, en dan sê hulle, die, mag dit vir jou een soet jaar wees, en mag jou naam in die boek van die lewe geskryf staan. Want hulle het geglo, dat is twee boeken, die boek van die lewe, in die boek van die dood. En dan was dat die wat so tussenin gefluit het, wat nie weet waar hulle is nie. En dan het hulle gesê, die Here maak op versoeningsdag die boek van die lewe oop, om te sien of jou naam in die boek van die lewe staan. En daarom op versoening, op trompette, op die feest van trompette, dan gee hulle vir mekaar of appels gedoop in jening, of pastries met appels in, en roosijntjies in met jening. Dit klink vir my heerlik. Jy bring het as een geskenk na iemand toe, en dan sê vir hulle, mag jy voorspoedige jaar hê, mag jy een soet jaar hê, en mag jou naam in die boek van die lewe opgeskryf staan. Want jy sien, jy 10 dae, wat hy laaste bassein blaas, en as hy laaste bassein blaas, dan is dit 'n oomblik van refleksie, 'n oomblik om te kyk, 'n oomblik om na te dink oor jou eie lewe, en vir 10 dae moet jy dink, Here, waar's my lewe met u? Here, vir 10 dae is ek op pad na die dag van versoening, wanneer u die boek van die lewe gaan oopmaak. Here, as ek tussenin is, kan my naam asseblief in die boek van die lewe opgeskryf staan. Die Jode het allerhande gebruike, hulle gooi klippe in die water, om te sê, Here, ek werp my sonde op u, so in die dieptes van die see, allerhande sulke goedjies, maar iets simboliese goed, om te sê, Here, mag my naam in die boek van die lewe opgeskryf staan, Here, ek wil deel met my sonde, Matteus 18, Here, as ek weet, dat ek iemand iets teen my het, mag ek met hom gaan regmaak, Here, ek is geroep, 2 Korintiërs 5 vers 18, geroep tot de bediening van versoening. Here, versoen my met mense. Here, vir wie is ek op die oomblik kwaad? Waar is daar onvergevingsgesindheid in my hart? Waar is daar bitterheid in my hart? Here, ek het 10 dae om daarmee te deel. Dit was die gebruik in Israel. Vandag nog die gebruik. Dat met Rosh Hashanah is daar 10 dae. En hoor mooi, die dag is een feest. Feest van trompette is een feest. Dan is dat 10 somber dae. 10 dae. As jy nadink oor jou sonde, is dit nie jippie-ka-jy tyd nie. Dis, Here, ek moet mooi dink. Dit is een somber tyd. 10 dae voor die feest van versoening. En as die feest van versoening saam gebeur het, was dat 25 uur voor dit, wat allemaal gevas het, niks kos nie, niks kos nie. Wanneer laas het jy vir 'n dag lang gevas, niks kos nie, het jy al? Kan ek jou uitnooi, ergens hierdie week, voor volgende week se nagmaal, ek los het in jou hande, ergens voor volgende week, vas vir een julle dag, miskien van 6 hierdie oggend tot 6 hierdie oggend, lekker moeilike een, gee jy altyd lekker moeilike huiswerk. Daar is vir jou goeie huiswerk. Ergens in hierdie week, in verootmoediging, Here, waar staan my lewe op die oomblik voor u? Here, kan ek asseblief introspeksie doen? Here, kan ek net, sal die Heilige Gees met die lig van die Gees in my lewe kom inlig, sodat ek kan sien, waar is daar goed in my lewe wat nie reg is nie? Waar is daar verhoudings waar daar nie regte gesindheid in my verhoudings is nie. Here, ek gaan vas in verootmoediging. Gaan het moeilik wees? Ja. Gaan jou liggaam skree, kos? Ja. Verseker. Weet jy wat, dis als deel, as jy jouself jammer kry, prys die Here, dis als deel van die hele prentjie. Dis hoe dit moet wees. Verootmoediging. Dat as jy volgende week begin nagmaal gebruik, kan sê, Here, dankie dat ek reg staan met u. Dankie dat my lewe
my naam in die boek van die lewe opgeskryf staan, op grond van die bloed van Jesus Christus, op grond van sy offer. Ek hoef nie iets te doen. Besef jy dat die Joodse godsdienst, soos Islam, soos Hindoeïsme, soos enige ander godsdienst, werk op hierdie weegskaal van my slegte dade moet net nie soveel wees dat het my goeie dade outweigh nie. My goeie dade moet net so bietjie meer wees as my slegte dade. Dan gaan ek hemel toe. Maar dis nie waar nie. Want die skrif sê, ons het nie eers genoeg goeie dade om by die Here te kan uitkom nie. Net Jesus Christus vat al ons slegte dade op hom en dan tip hy die skuils. Hy maak het net heeltemal na sy kant toe. En hy word ons goeie dade en op grond van hom kan ons tot bekering kom. En sê hy, nou staan ek met jou in verhouding. Op my, vertrou op my offer wat vir jou daar was. En dan sal daar redding kom. So, in hierdie tyd wat ons hier is, dan moet ons dink aan die tyd dat ons as gelowiges die nagmaal gekry het, en dan moet ons uitsien, kan ons gauw blaai na 1 Korintiërs 15, dis waarna ons moet uitsien, 1 Korintiërs 15 vers 51, ek wil dit vir julle lees, ons moet na sekere goed uitsien, elke keer as ons die ramshoring hoorblaas, hy sê in vers 51, ek wil aan julle 'n diep waarheid vertel, sê Paulus aan die gemeente van Korinthe, hy sê, 'n diep waarheid vertel wat God aan ons bekend gemaak het, dis dat ons nie allemaal sal sterf nie, maar ons allemaal sal verander word. Nou, hy het dit aan die gemeente van Korinthe vertel en hulle allemaal het gesterf, maar sy boek bedoel, dat miskien sit hier van julle, vandag nog, wat nie sal sterf nie. Maar die Here gaan kom voordat julle sterf. Maar julle gaan verander word. Verander word in 'n oogwink, sê hy. Dit sal dadelik, ja, in 'n oogwink gebeur, wanneer die laaste trompet weer klink. Want as die trompet sy klank laat hoor, sal die dooies met onverganklike liggame opgewek word. En dan sal ons ook verander word in 'n oogwink. In 'n oogwink gaan ons verander word, as die laaste trompet blaas. Nou hoor mooi, die Israeliete was elke jaar daarin herinner, aan die begin van die jaar, was hierdie jaar aangekondig met 'n trompet geskal. Maar ek en jy word ook daarin herinner, dat ons bruidegom kom met die laaste trompet. Ons word ook daarin herinner, dat die koning van die konings, sy finale koningskap word aangekondig met hierdie laaste trompet. En my en jou se werk vir oggend is om te sê, Here, is my lewe reg? Here, staan ek in 'n regte verhouding met U? Here, waar staan daar iets wat krap en wat iets wat nie duidelik is nie, as ek hierdie trompet hoor? Here, is my lewe reg? As ek hierdie hoor, dan dink ek so, die Jode het geglo dat die fees van trompette, die nuwe jaar, was ook die geboorte van Adam, dis wanneer hy geskep is, wanneer hy die eerste lig gesien het. En dit was ook die tyd wanneer Noag vir die eerste keer uit die ark uit gestap het. En as ek daaraan terugdink, dan denk ek, is dit nie wonderlik, dat met die laaste trompet geskal, met die laaste bassein wat gaan blaas, verskyn ons Adam vir ons, sodat ons die lig kan sien. Verskyn ons Adam, sodat ons een nuwe wêreld kan ingaan, soos wat Noag 'n nuwe wêreld vir die eerste keer ingestap het, stap ek en jy dan saam met hom in 'n nuwe wêreld in. Dis waar ons moet dink. So, as ons daaraan dink, dan moet ons dink, Here, sal die trompet geskal. Elke keer as jy 'n trompet hoor, moet jy dink, man, dalk is dit die laaste trompet, dalk is dit die trompet van die Here, Here, dalk is dit die laaste bassein. Here, ek kan nie wag dat U kom nie, Maranatha, kom Jesus, kom gou. Weet,
dat Satan en party mense, dalk selfs mense wat hier sit vandag, soos die Kanaaniete, 'n ander konnektasie aan hierdie bassein geklank het. Hulle sit dalk met vrees van, o frek, wat nou? As hierdie bassein, dalk is dit verby, dalk kom die Here weer, net nie dit nie. En mag die dringendheid, mag die vrees vandag by jou iets verander. En Jesus het vir my gesterf. En omdat hy vir my gesterf het, hoef ek nie bang te wees nie. Ek kan op hom vertrou en word my vrees vreugde. As jy hier sit, onthou, is jou naam in die boek van die lewe geskryf, of in die boek van die dood? As hy in die boek van die dood geskryf is, gaan jy vrees as jy die bassein hoor. As jy in die boek van die lewe geskryf is, gaan jy vreugde hê as jy die bassein hoor. As jy ergens tussenin is, mag jy vandag sê, Here, ek gee my lewe aan Jesus Christus oor. Here, voluit vir U. Here, dis wat die bassein vir my beteken. Dan sal die bassein klank vir jou vreugde wees. Ek gaan die erediens afsluit deur vir Laura te vra om vir ons iets te kom speel. En ek wil hê dat jy moet staan. Staan saam met my, terwyl sy vorentoe kom. Ek wens ek kan julle alles vertel en julle moet gerus. Ek het nog eers by Levitikus 23 vers 23 tot 25. Dis eintlik onthou ouens, dis ons handboek. Levitikus 23 is die hele stuk waar ons oor feeste lees. Maar hierdie fees het so baie rondom hom. Die loof het 'n fees, die fees van trompette en volgende week se Yom Kippur. Ek kan ure hieroor praat. Maar daar's iets wat ek vandag vir julle wil laat besef van hierdie fees het tot jou hart gepraat. Die klank van 'n bassein moet tot jou hart spreek. Dit mag dalk vir jou 'n weird klank wees. Dit mag dalk wees dat jy tot vandag toe gedink het, "Ag, wat ek kan nie baie van trompet of bassein geklank nie. Dit klink vir my 'n bietjie weird." Maar mag na vandag dit vir jou 'n geestelike klank meer as 'n fisiese klank wees. Want ek wil hê dat as jy nou hier staan, jy jou oë moet toemaak. En dat jy waar jy met toe oë voor die Here staan, self ondersoek doen. En sê, Here, is my lewe met U reg? Is my naam in die lewensboek opgeskryf? Die fees van trompette, die blaas van die trompet kondig 'n nuwe seisoen aan, 'n nuwe jaar aan. 'N nuwe era vir ons gemeente, vir jou persoonlik. Is jy reg vir hierdie nuwe seisoen? Gaan jy saam met die Here in hierdie nuwe seisoen in? En as hy nou op die trompet gaan blaas, wil ek hê dat jy net 'n tyd van verootmoediging sal ingaan. Nou, dat jou hart nou tydens trompet geskaal sal ondersoek, maar vir hierdie hele week wat voorlê. Want ons gaan volgende week nagmaal saam gebruik. En ek wil hê dit moet 'n week wees waarin jy vir die Here sê, Here, maak my reg vir nagmaal, laat my uitsien na die nagmaal. Maar Here, maak my hart, berei my hart voor. Laat ek myself, na so 'n mooi Afrikaanse woord, verootmoedig voor U. Maak saam met my jou oë toe. Sê, Here, ons wil nou net ons lewens aan U kom oorgee. Dankie, Laura. Here, dankie dat ons net so kan kom dink
aan ons verhouding met U. Here, ons wil nie als net sommer van selfsprekend aanvaar nie. Ons wil sê, Here, ons wil doelbewus saam met U in 'n verhouding wees waar als tussen ons en U reg is. Daarom, Here, wil ek die gemeente kom seën. Ontvang die seën van die Here. Here, mag die liefde van God ons Vader, Here, wat vir ons nuwe seisoene in ons lewe aankondig, mag sy liefde met elkeen wees. Here, mag die krag van die Heilige Gees wat ons kom oprig en die Gees wat ons lei en onsself help om binne in ons harte in te kyk. Mag die Heilige Gees by elkeen wees. Maar Here, dankie vir U genade. Dankie dat die genade van Jesus Christus, dat ek elke persoon hier kan kom seën met daardie genade van Jesus. Die genade wat ons in versoening met U bring. Die genade wat vir ons die nagmaal gegee het, waarna ons so uitsien volgende week. Die genade van Jesus Christus wat vir ons sê, ek wil met jou in verhouding staan, ek het jou lief. Here, ek wil dit oor elkeen kom uitspreek. Here, ons loof U oor U liefde vir ons. Dankie Jesus. Amen en amen. Dankie julle, ons gaan lekker kuier daar agter. Kom drink gerus saam met ons koffie daar op die stoep. As jy bediening nodig het, gaan die bedieningsspan hier voor wees. As jy enigszins gebed of bediening nodig het, kom gerus vorentoe. Hier's mense wat ons vertrou, wat hier voor is, wat vir jou sal bid. Dankie julle.